Ons weet dikwels presies wat ons dors ten minste vir 'n oomblik stil maak. En daar's baie dinge wat ons gebruik om hierdie dors te les. Geld, besittings, mag. Maar in die konteks van verhoudings is dit partykeer die boodskap wat uiteindelik deurkom of die kompliment of 'n uitnodiging of 'n prestasie of erkenning of die gevoel dat iemand ons nodig het en ons kies. Vir 'n oomblik voel ons beter. Vir 'n oomblik voel ons gesien. Vir 'n oomblik voel ons genoeg. Maar dan kom die dors terug. En Jesus sê vir die vrou by die put in Johannes 4: Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water drink wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Jesus beloof nie 'n lewe sonder begeertes of behoeftes nie. Hy beloof nie dat ons nooit weer verlange sal ervaar nie. Hy beloof nie dat mense ons nooit weer sal teleurstel nie. Maar hy bied iets dieper aan as dit waarna ons gryp. Hy bied homself aan. Hy bied 'n lewe saam met hom aan. Hy bied vervulling aan wat ons net in hom kan kry. Die lewende water waarvan Jesus praat, is die lewe van God wat deur sy Gees in ons woon. Dis die wete dat ons reeds geliefd is voordat iemand anders ons kies, dat ons reeds geken word voordat ons onsself moet bewys, dat ons reeds behoort voordat ons dit verdien. Ek dink daaraan dat ons partykeer sommer soutwater drink as 'n plaasvervanger en dit kan nie ons dors les nie. Hoe meer ons daarvan drink, hoe meer dors word ons. Goedkeuring, om begeer te word, sukses, prestasie, selfs goeie dinge soos verhoudings en liefde kan uiteindelik die verkeerde plek in ons lewe inneem wanneer ons daarvan verwag om vir ons te gee wat net God kan gee. Selfs goeie dinge kan afgode word. Selfs goeie dinge kan vyande van die hart word as dit God se plek in ons lewe inneem. En Jesus nooi ons: Gee my weer daai plek in jou lewe. Miskien is die uitnodiging die stadige beweging van emmers na fonteine. Van voortdurend gaan haal na leer ontvang. Van ek is net waardevol as ek begeer word, na ek vind my waarde in U. Raak 'n oomblik stil. Waar gaan jy gewoonlik wanneer jou hart weer dors word? Wat is die water waarna jy eers gryp? Dalk 'n plaasvervanger. En luister na Jesus se woorde wat sê: die water wat ek gee, gee ewige lewe. Kom rus by my. Kom ontvang. Kom kyk hoe ek jou sien en vind jou waarde by my. Amen.